Goeiedag mense, Sjapie hier so. Ja, ek wil Paulus se briewe met julle deurgaan. Ek het vir 'n jare lank studies gedoen oor Paulus se briewe en boeke saamgestel daaroor wat ek wou gepubliseer het, maar nooit gedoen het nie. Maar ek het hierdie nou vertaal na Afrikaans toe met Google Translate. So as dit 'n bietjie snaaks klink, is dit maar Google Translate se skuld. Ek het dit deurgegaan en dit lyk reg. So ek wil dit deurwerk want meeste Christene glo dat Paulus is akkuraat en dat mense nou moet luister en wat hy te sê het. Nou, as jy hulle wil bereik, moet jy kan wys uit Paulus se briewe uit dat Paulus sê jy moet die gebooie onderhou. En dit is die doel van die reeks. Dit is ook die doel om te wys dat Paulus nooit gesê het dat ons moet wegdoen met Jahwe se gebooie nie. En ons gaan op Galasiërs deurwerk eerste, dis 'n goeie boek om mee te begin. Dis die mees misverstane boek van Paulus of brief is Galasiërs. En dan as mens weet vir wie Paulus dit skryf, wie is die valse leraar waarna hy verwys, dan kan jy Galasiërs eers verstaan. Want jy moet weet wat het die mense geglo, wat die valse leraars is. As jy dit nie weet nie, dan gaan jy mos nou nie Galasiërs kan verstaan nie. Dan maak mense sommer net hulle eie goedjies op. Wat jy nou elke dag in die kerke nou kry. Die kerke maak allerhande nonsens op oor Paulus se briewe, oor Galasiërs en so, maar hulle weet nie eers van wie praat hy nie. En ek wil vandag vir julle wys van wie praat hy en wat het hulle geglo. Dan gaan jy mos nou Galasiërs baie beter verstaan. So ek gaan hierdie gou deurwerk met julle. Ek gaan nie die name, woorde en abbreviations deurgaan met julle nie. Dit het ek al deurgegaan in ander video's. Ek gaan hier begin met die inleiding. Waarskynlik die mees misverstaande brief in die Bybel, Galasiërs, is deur Paulus geskryf aan diegene wat beïnvloed is deur die sekte genaamd die Esseners. Paulus kontrasteer die ware goeie nuus van die Messias met die valse leringe van die Esseners. Nou, dis nie te sê die Esseners is valse leraars, hulle is vals in alle opsigte nie. Daar is sekere dinge wat, hoofsaaklik twee dinge wat Paulus mee nie saamgestem het met hierdie Esseners nie. En wat hy nou aanraak in hierdie brief, wat hy nou verwys. Die Esseners self, ek dink hulle was goeie mense gewees wat reg probeer leef het, volgens die gebooie, maar hulle het natuurlik vir hulle self ook allerhande extra gebooie bygesit, en wat hulle geglo het, hulle kan regverdig verklaar word as hulle dit onderhou. Nou, Johannes die Doper, blykbaar is ook 'n Essener gewees. So, dis hoekom ek sê, hulle is nie overall sleg nie. Dis het Paulus het nie saamgestem met hulle oor sekere goed nie. Dis al wat dit is. Hoe weet ons dat Paulus die Esseners verwys? Voorbeeld 1. Damascus dokument. Nou, die Damascus, die dooie boekrolle, hulle sê, hulle glo is geskryf deur die Esseners. Of is saamgestel deur die Esseners en is bewaar deur hulle. So, die Damascus document, the well is the law, and those who dug it were the converts of Israel, who went out of the land of Judah, to sojourn in the land of Damascus. Nou, dis wat daar staan, en dat sê dat die mense, Esseners, het van Juda afgegaan, Judea, na Damascus toe, en ons sien hier dat die Essener uit Judea na Damascus trek. Ek glo Damascus het al hoofkwartier geword, en ons sien dit ook in Galasiërs, dat Paulus verwys na Damascus spesifiek. Galasiërs 1 vers 17, en ook nie na Jerusalem opgegaan nie, wat voor my apostels was nie, maar na Arabië vertrek het, weer teruggekom na Damascus. Ja, hy sê net, hy het nie direct na Jerusalem opgegaan nie, waar die apostels is, en hy het van Arabië af, het hy na Damascus toe gegaan, en ek dink hy verwys daar vir die Galasiërs dat hy daartoe gegaan het, want hulle het ook geweet dan dat die hoofkwartier van die Esseners was in Damascus. En dan later sal julle sien in hierdie brief dat Paulus verwys spesifiek na hoe lang hy daar was, en hy wil vir die Galasiërs wys dat hy is 'n autoriteit op die inligting en dit wat die Esseners geglo het. Om hulle te kan bereik, wou hy vir hulle wys dat hy weet waarvan hy praat. Voorbeeld 2, Josephus, the Jewish War Book 2, page 375. Concerning becoming a Essene, a candidate anxious to join their sect is not immediately admitted for 1 year, during which he remains outside the fraternity. They prescribe for him their own rule of life,
presenting him with a small hatchet, the loincloth already mentioned, and white raiment. Having given proof of his temperance during this probationary period, he is brought into the closer touch with the rule and is allowed to share the purer kind of holy water, but is not yet received into the meetings of the community. For after this exhibition of endurance, his character is tested for 2 years more, and only then is found worthy. If found worthy, is he enrolled in society, but before he may touch the common food, he is made to swear tremendous oaths. So 'n bietjie daarvan nou Essene. Ons sien dat dit vat 'n persoon 3 jaar om 'n Essene te word. Galasiërs 1:18. Daarna, na 3 jaar, het ek na Jerusalem opgegaan om Petrus te sien en 15 dae by hom gebly. So, Paulus sê, hy het vir 3 jaar Damaskus toe gegaan. Hoekom? Ek dink is 'n verwysing na, hy wou kwalifiseer as 'n Essener, om vir hierdie Galasiërs te kan wys, dat hy weet waarvan hy praat. Weereens, dieselfde resultaat wat hy wil kry. Hy wil vir hulle wys, hy weet waarvan hy praat. Voorbeeld 3, Josephus, die Joodse oorlog, boek 2. Having given proof of his temperance during this probationary period, he is brought into closer touch with the rule of and is allowed to share the purer kind of holy water, but is not yet received into the meetings of the community. So ons sien hierso dat die Esseners hulself graag van ander afgesonder het, as hulle gevoel het dat die persoon nog nie of nie lank genoeg aan sekere standaarde voldoen het nie. Ons sien in Galasiërs 2:12, want voordat sommige van Jakobus afgekom het, was hy gewoond om saam met die heidene te eet, maar hy praat hier van Petrus, maar na hulle koms, het hy hom teruggetrek en hom eenkant gehou, uit vrees vir die wat uit die besnydenis is. In Galasiërs 4:17, hulle ywer vir julle is nie goed nie, maar hulle wil ons buitesluit, sodat julle vir hulle kan ywer. Weereens 'n spesifieke verwysing hierso na wat die Esseners gedoen het, met die nuwe volgelinge. Hulle het hulle afgesonder van hierdie volgelinge al vir 3 jaar. En dis waarna Paulus ook verwys dan in Galasiërs. Hierdie ouens sonder hulle self af van julle af, want hulle wil julle so beïnvloed en julle half dwing om te glo en te doen wat hulle vir julle sê. En dan verwys hy in Galasiërs 2 na Petrus wat hy gedoen het, want hy het dit as 'n voorbeeld gebruik vir wat die Esseners ook doen, en dat dit nie reg is nie. Nou, die feit van die saak is, Petrus het nie hom afgesonder van ander nuwe gelowiges, soos die Esseners nie, want hy was nie 'n Essener nie. Ons sien aan Clementine Homilies dat Petrus het hom afgesonder van die nuwe gelowiges, totdat hulle gedoop word. Na hulle gedoop is, dan het hulle saam aan tafel gesit. En dis waaroor dit gaan vir Petrus, en ek dink dit is nie grondig, of is dit die Afrikaanse woord, vir Paulus om dit as 'n voorbeeld eintlik te gebruik nie, maar ek dink hy noem dit, want dis iets wat die Esseners ook gedoen het, en hy wil wys dat dit is nie reg nie. Nou, Paulus het natuurlik nie dieselfde geglo as die disippels nie, soos ek in my ander vorige video vir julle gewys het. Dit stem nie ooreen, hulle stem nie ooreen met al hulle sienings nie, veral die doop. So Petrus het hom afgesonder as gevolg van die doop, totdat iemand gedoop is, en dan kan hy hulle saam aan tafel sit, soos ek sê. En Paulus het dit natuurlik, lyk my nou nie geglo nie, want hy is nie 'n disipel nie. Voorbeeld 4, 2 C-rolle, 4QMMT. Nou het ons aan u sommige van die werke van die wet neergeskryf. Works of the law, mense, werke van die wet. Die wat ons bepaal het voordelig vir u en u volk sou wees, en dit sal aan u as geregtigheid gereken word. Weereens dit wat ek gesê het vir QMMT, een van die dokumente van die dooie van die Esseners, wat hulle sê, hulle het die werke van die wet, works of the law, wat hulle saamgestel het, wat hulle onderhou, dit is hulle insettinge, mense, dit is nie die Jahwe se gebooie nie, dit is gebaseer op Jahwe se gebooie. En dat hulle voel dat as hulle dit onderhou, dan sal hulle regverdig verklaar word. Nou, ek het 24 van daardie gekry, julle kan dit self gaan opsoek as julle wil, maar dit gaan hoofsaaklik oor rein wees, hoe om rein te bly, en oor offerandes, sacrifices. Dis hoofsaaklik waaroor hierdie reëls van hulle gaan. En dan, maar as jy hierso lees in Galasiërs, dan gaan dit ook oor die belangrikheid van besnydenis, en dat jy dit moet doen om gered te word. Dis ook oor die hoofrede hoekom Paulus hierdie brief geskryf het vir die Galasiërs, oor besnydenis,
en dat hierdie ouens wou hê, die Galasiërs moes hulle fisies besny om gered te word. En dis wat Paulus hieroor praat. Dit word weer eens genoem ook in Handelinge 15, waar Paulus hulle dit gaan bring het voor die disippels, en toe het Jakobus, Joshua se broer, dit aangeraak en vir hulle gesê, hoe gaan dit nou werk, dat besnydenis is nie deel van die verlossing nie, fisiese besnydenis, dat die mense moet eers hulle paganisme los, hy noem daar die goeters wat hulle moet los, en dan die volgende vers 21 sê hy, dan moet hulle synagoges toe gaan op 'n Sabbat om te gaan leer wat sê die wet, sodat hulle dit kan onderhou. En so, eventually, sou die mense dan besluit om wel fisies besny te word, maar hulle hoef nie besny te word fisies om gered te word nie, dis wat Jakobus gesê het. So, hy het nie weggedoen met die besnydenis nie, hy het net gesê, dit is nie deel van die verlossing nie. Nou, hartbesnydenis is deel van die verlossing. So, dit moet jy doen. Maar fisiese besnydenis kan jy doen soos jou lei, wanneer jou lei, om dit te doen. Hier sê ons, Avi Ben Mordechai skryf in die boek Messias, volume 1, nêrens in die antieke rabbynse literatuur word die frase werke van die wet gevind nie. Hierdie is iets wat net Paulus noem, mense. En hy noem het net 'n paar keer ook. En dit verwys spesifiek na die Esseners se werke van die wet. Die Esseners se tradisies, se sienings oor sekere gebooie. Dit verwys nie na Jehovah se gebooie nie. So as jy dit nie eers verstaan nie, hoe gaan jy die Galasiërs kan verstaan? Dan gaan jy die verse heeltemal misverstaan as hy die werke van die wet noem. Dan gaan jy dink, hy praat van Jehovah se gebooie en dat as jy dit doen, dan gaan jy hel toe. En dis nie wat hy sê nie. Enige tyd wanneer Paulus verwys na die werke van die wet, verwys hy spesifiek na die tradisies, reëls van die Esseners, en verwys nie na die gebooie van Jehovah nie. Dit is belangrik om dit te weet, om Galasiërs te kan verstaan. Daarom sê ek mense, jy moet weet van wie praat hierdie ou. Jy kan nie net die Bybel gryp, Galasiërs gaan lees en quoteer en mal gaan, maar jy weet nie eers van wie praat hy nie. Wie is die valse leraars, wat het hulle geglo nie. Dan gaan jy dit glad nie kan verstaan nie. Who are the Essenes? Encyclopedia Britannica. Nog 'n bietjie Engels. Ek het hierdie goed nie vertaal in Afrikaans toe nie, hierdie verwysings uit die boeke uit. Ja, dis meer, ek dink, akkuraat, so as ek het hou in Engels. Essene, a member of a religious sect or brotherhood that flourished in Palestine from about the 2nd century BC to the end of the 1st century AD. The New Testament does not mention them, and accounts given by Josephus, Philo of Alexandria, and Pliny the Elder sometimes differ in significant details, perhaps indicating a diversity that existed among the Essenes themselves. The Essenes clustered in monastic communities that, generally at least, excluded women. Property was held in common and all details of daily life were regulated by officials. The Essenes were never numerous. Pliny fixed their number at some 4,000 in his day. Like the Pharisees, the Essenes meticulously observed the law of Moses, the Sabbath, and ritual purity. They also professed belief in immortality and divine punishment for sin. But, unlike the Pharisees, the Essenes denied the resurrection of the body and refused to immerse themselves in public life. Hulle het hulle baie afgesonder, with few exceptions. Nou die exception kan jy ook sê, maar as Johannes die Doper, want hy het uitgegaan en gaan preek vir die mense. They shunned temple worship and were content to live ascetic lives of manual labor in seclusion. The Sabbath was reserved for day-long prayer and meditation of the Torah, the law. Oaths were frowned upon, but once taken they could not be rescinded. After a year's probation, proselytes received their Essenian emblems, but could not participate in common meals for 2 more years. Ja, so die Britannica sê dieselfde as Josephus. Those who qualified for membership were called upon to swear piety to Yahweh, justice towards men, hatred of falsehood, love of truth, and faithful observance of all other tenets of the Essene sect. Thereafter, new converts were allowed to take their noon and evening meals in silence with the others. Soos julle kan sien, die Essenes het nie sagte goed geglo nie. Dis net sekere idees wat hulle gehad het, wat Paulus nie meer saamgestem het nie, en dis hoekom hy die brief skryf. Following the discovery of the Dead Sea Scrolls in the vicinity of Qumran,
Most scholars have agreed that the Qumran community was Essenian. Nou, dis ook waar jy meer details skryf van die Zadokite kalender van die son wat gebruik word om die feeste te bepaal. En dis nog 'n rede hoekom die Essenes afgebreek het of weggegaan het of hulle geseparate het van die priesterskap in daardie tyd, wat meestal maar die Fariseërs en Sadduseërs en skrifgeleerdes was in die tyd, omdat hulle die maan wou gebruik het om die feeste te bepaal, want dan val dit op beter dae vir hulle, want dan kan hulle meer geld maak met die Grieke en almal daar om hulle wat ook die maan gebruik. Maar die Esseners, hulle het nog vasgehou aan die son wat jy moet gebruik, soos wat hulle altyd nog gebruik het, Israel, oorspronklik. En hulle wou daarmee voortgaan, en dis ook nog 'n rede hoekom hulle self afgesonder het. Want jy kan sien, dat as jy kyk na hulle kalender, dit is anders as wat ons sien die Fariseërs gebruik het. Soos ek voorheen in 'n video genoem het, ek dink daar was 3 verskillende kalenders in die dae van Joshua. Nou Joshua sou die akkurate ou kalender gebruik het, wat die sonkalender is, vir die feesdae, om dit te bepaal. So jy kyk vir die equinox, en dis hoe jy bepaal wanneer is die nuwe jaar. Jy kyk glad nie vir die maan nie. Ons sien dit ook in Jubilees word dit genoem, jy moet nie die maan gebruik nie. Okay, die hoofredes waarom Paulus se leringe verkeerd verstaan word is, mense ken nie die wet van Jahwe nie, mense weet nie dat ons in die wet van Jahwe die nuwe verbond vind nie. Ons vind dit in Deuteronomium vanaf hoofstuk 29. Net voor Moses sterf gee hy die nuwe verbond. Paulus verwys baie keer na hierdie 2 verbonde gereeld in sy briewe. Daar moet kennis geneem word dat beide verbonde gehoorsaamheid aan die wet van Jahwe insluit. Met die hoofverskil dat die tweede verbond met beter beloftes kom en op die hart geskryf word. Messias het gesê, Matteus 26:28, maar dit is my bloed, die bloed van die nuwe verbond wat vir baie uitgestort word tot vergifnis van sonde. Dus miskien die priesterskap het mos vir ander mense, daar is nog steeds 'n priesterskap, dis nou net volgens die orde van Melchisedek in plaas van Aaron. Deuteronomium 30, dis nou 'n deel van die nuwe verbond wat hier staan. As jy na die stem van Jahwe, jou Elohim luister, om sy gebooie en sy insettinge te hou, wat in hierdie wetboek geskrywe is, as jy jou tot Jahwe Elohim bekeer, met jou hele hart en met jou hele siel, want hierdie gebod wat ek jou vandag beveel is vir jou nie te swaar nie, en is nie ver nie. Sien julle mense, dis die oorspronklike gebooie wat nou inkom, nog steeds gebruik word, en op jou hart geskryf moet word. Daar is geen wegdoening van Jahwe se gebooie met hierdie nuwe verbond nie. Dit is nie in die hemel nie, sodat jy moet sê, wie sal vir ons na die hemel opklim, en dit vir ons gaan haal, en ons dit laat hoor, dat ons dit kan doen. Sien, die gebooie doen. En hy sê so dat die gebooie is nie moeilik om te onderhou nie, net soos wat ons lees in 1 Johannes 5 vers 3. Dit is ook nie oorkant die see nie, sodat jy moet sê, wie sal vir ons na die oorkant van die see oorvaar en dit vir ons gaan haal en ons dit laat hoor, dat ons dit kan doen. Maar baie naby jou is die woord, in jou mond en in jou hart, om dit te doen. Sien julle? Dis een van die dinge wat met die nuwe verbond inkom, is die gebooie op die hart. En wie skryf dit op jou hart? Jahwe se gees. As jy bereid is om weg te draai van jou vorige wetteloosheid af, soos ons sien in Romeine 3:25, dan kom Jahwe se gees en sy skryf dit op jou hart. Dan, wat beteken dit as dit op jou hart geskryf word? Dan begeer jy om dit te doen, en jy doen dit. Jou werke wys dat jy glo. Geloof sonder werke is dood. Jakobus 2 vers 17. Kyk, Galasiërs 1. Hey, ons is hier by die eerste hoofstuk. Ek gaan probeer so 'n hoofstuk per video doen. So ek wil so vinnig moontlik hierdeur gaan. Hierdie is nie te lank nie. Dit is basically Paulus probeer net 'n fondasie lê vir wat hy wil sê in die volgende hoofstukke, waar hy eintlik nou maar begin met sy leringe. Hier is maar net om 'n fondasie te lê vir die Galasiërs om te verstaan hoekom kan Paulus oor die Esseners praat. En kom ons gaan, Galasiërs 1:1. Paulus, 'n apostel, nie vanweë mense of deur 'n mens nie, maar deur Joshua Messias en Jahwe die Vader, wat hom uit die dode opgewek het. Ek wil net hier noem, die blou is die Afrikaans, swart is die Engels en rooi is die verduideliking. Ek gaan nou natuurlik nie die swart lees nie. Ek het net die blou bygesit vir die Afrikaans. Paulus is deur Jahwe geroep om die waarheid te verkondig, naamlik om die wet te gehoorsaam deur die geloof in Yahushua. Sien 2 Timoteus 3:15.
en dat jy van kleins af die Heilige Skrifte, die wet, ken, wat jou wys kan maak tot saligheid, tot verlossing, deur die geloof in Yahshua Messias. Mense, daar som Paulus vir jou op, wat is verlossing? 2 Timoteus 3:15, hy sê vir jou, deur geloof in Yahshua Messias, moet jy die wet onderhou. Paulus sê in 1 Korintiërs 11:1, wees my navolgers, soos ek ook Messias navolg. Messias het die wet gehoorsaam, so ook Paulus, en hy verwag dat ons dieselfde moet doen. 1 Korintiërs 4:17, om hierdie rede het ek Timoteus na julle gestuur, my geliefde en getroue seun in Yahuwah. Hy sal julle aan my wee in Messias herinner, soos ek oral in elke gemeente leer. Ons het reeds met 1 Korintiërs 11:1 bewys dat Paulus se wee is Messias. In Messias was om te wandel soos Messias gewandel het. Paulus sê dan in 1 Korintiërs 4:17, dat soos hy geleef het, die wet gehoorsaam het soos Messias, so het hy oral in alle gemeentes gepreek. Insluitend Galasiërs, mense. Daardie verse alleen is 'n klaar soliede fondasie vir jou, as jy vir mense van Paulus wil vertel dat hy die gebooie onderhou het, en hy het dit gepreek in al die gemeentes, want hy het self so gesê. Hy het in Yahshua se voetspoor gevolg, beteken hy het die wet onderhou, en dan sê hy in 1 Korintiërs 4:17 dat hy aan al die gemeentes dieselfde gepreek, as hoe hy geleef het. Paulus se boodskap en lewenswyse was dieselfde as wat Messias gesê het, dit moet wees, Matteus 5:19. Elkeen dus wat een van die minste van hierdie gebooie breek en die mense so leer, sal die minste genoem word in die koninkryk van die hemele, maar elkeen wat dit doen en leer, hy sal groot genoem word in die koninkryk van die hemele. Nou mense, ek wil net hier so noem, hierdie klein genoem word, beteken nie hulle gaan hemel toe nie. Dit beteken, hulle gaan hel toe. As jy verder lees, sê Yahshua daar dat as julle regverdigheid nie meer is as die van die fariseërs nie, dan gaan julle hel toe. So die minste wat hy nou verwys, is die mense wat dit nie maak nie. Dis die mense wat hel toe gaan. Dis nie jy is die minste in die hemel nie. Jy is die minste en jy gaan hel toe. Dis hoe dit werk. Galasiërs 1:2. En al die broeders wat by my is aan die gemeentes van Galasië. So, en al die broeders wat by my is, aan die gemeentes van Galasië. Dit was nuwe heidense bekeerlinge aan wie Paulus skryf. Nuwe bekeerdes word maklik beïnvloed deur verkeerde leringe. En dit is juist die rede waarom Paulus gevoel het, dat hy hierdie brief in die eerste plek aan hulle moes skryf. Vir hulle moes skryf. Vers 3. Genade vir julle en vrede van Yahuwah die Vader en onze meester, Yahshua Messias. Nou, genade Bybelse definisie is Titus 2 vers 11 en 12. Want die reddende genade van Yahuwah het aan alle mense verskyn, en leer ons om die goddeloosheid en wêreldse begeerlikhede te verloon, ingetoe en regverdig, en vroom in die teenwoordige wêreld te leef. Mense, dis die definisie van genade. Genade is die vermoë wat jy ontvang om die wet te onderhou. Die woord regverdig, righteousness, die definisie daarvan is om die gebooie te onderhou. En sien dit in Deuteronomium 6 vers 25 byvoorbeeld in Jesaja 51 vers 7. Genade beteken dus dat Yahweh ons die vermoë gee deur sy gees om die wet te gehoorsaam vir geregtigheid. Definisie is gehoorsaamheid aan die wet. Sien Deuteronomium wat ek gesê het, 6:25, Jesaja 51 vers 7, om godsvrugtig te wees, beteken ook dat ons doen soos Yahuwah ons leer, en deur dit te doen, is ons meer soos Yahuwah. Ja, hierso sê hy, bykie boon toe, ek gaan maar dit aangaan, vers 4, ja, om goddelik te wees mense, beteken nou ek jy onderhou die gebooie, want Yahuwah het dit vir jou gegee, want dit is hoe hy is, en as jy dit doen, dan word jy meer soos hy, dan word jy goddelik. Vers 4, wat homself gegee het vir ons sondes, sodat hy ons kan uitred uit die teenwoordige bose wêreld, volgens die wil van onze Vader Yahuwah. Ok, sonde word gedefinieer as wetteloosheid. Sien 1 Johannes 3 vers 4. Elkeen wat sonde doen, doen ook wetteloosheid, en sonde is wetteloosheid. Efesiërs 2 vers 10 sê, want ons is sy maaksel geskape in Messias Yahushua tot goeie werke wat Yahuwah voorberei het, sodat ons daarin kan wandel. Die bose eeu beteken die wettelose eeu. Yahushua het gekom om ons
te verlos van ons ou wettelose lewenstyl. Ons moet soos hy wees en die wet onderhou soos hy gedoen het. Onthou wat ek gesê het, Romeine 3 vers 25 sê, hy het gesterf vir ons vorige wetteloosheid. As jy hom aanneem, mense, beteken dit nie, dat dit is nou fyn vir die res van jou lewe nie, nadat jy nou gered gaan word, nou kan jy maar aangaan en leef soos jy wil, en jy het nou klaar jou verlossingsgebedjie opgesê, en dan 10 jaar later gaan jy dood, en dis maar fyn, want hy het nou betaal mos vir alles. Die Bybel sê, hy het gesterf vir jou vorige wetteloosheid, want die idee daarachter is, dat jy gaan ons nou bereid wees om weg te draai van jou wetteloosheid. So as jy hom aanneem as jou verlosser, draai jy weg van jou wetteloosheid, want dis hoe jy wys dat jy glo. Dis hoekom in Romeine 3:25 sê jou vorige wetteloosheid. En dan sê ons hier, 1 Johannes, ons moet soos hy wees en die wet onderhou soos hy gedoen het. 1 Johannes 2 vers 6, Johannes 15:10, Johannes 14 vers 15, Matteus 19:17. Joshua het ons baie duidelik laat verstaan, mense, dat ons die gebooie moet onderhou. Ons is geskape vir goeie werke. Watter goeie werke? Die wat Jahwe vooraf vir ons voorberei het. Watter dinge het Jahwe ons beveel om te doen? Sy wet. Sy wet is die goeie werke wat ons as nuwe gelowiges moet onderhou. Dis mos die goed wat hy vir ons gesê het, opgesê het, voorberei het. Hy het dit vir ons neergeskryf, by die berg Sinaï, en voorgelees. Dis die dinge wat hierna verwys moet mense. Hierdie mense het nie allerhande idees dat hulle duime uitgesuig het. Hulle het altyd verwys na die wet en die profete. Alles wat jy lees in die Nuwe Testament is 'n verwysing na die wet en profete. Sien ook Jakobus 1 vers 25. Maar hy wat diep insien in die volmaakte wet van die vryheid en daarby bly, hy sal, omdat hy nie 'n vergeetachtige hoorder is nie, maar 'n dader van die werk, van die wet, gelukkig wees in wat hy doen. Dis wat Jakobus na verwys hierso. Hierdie werk hierso is die wet. As hy 'n dader van die wet is, sal hy gelukkig wees in wat hy doen. Matteus 12 vers 50. Want elkeen wat die wil doen van my Vader wat in die hemele is, die is my broer en suster en moeder. Wanneer ons die wet gehoorsaam soos Joshua gedoen het, doen ons die wil van die Vader vir ons. En dan is ons familie van hulle, né? Dan is jy nie meer 'n diensknegt nie, maar 'n seun en 'n dogter. Maar solank jy wetteloos leef en doen wat jy wil, is jy 'n diensknegt. Dan is jy niks deel van Jahwe se familie nie. Joshua het ons nou gesê wie is sy suster, broer en moeder en familie van hom. Hulle wat Jahwe gehoorsaam is. Galasiërs 1 vers 5. Aan wie die heerlikheid toekom in alle ewigheid, amen. Al die eer gaan jou aan Jahwe, nie Messias nie. Selfs Joshua het alle eer aan Jahwe gegee. En Jahwe het gesê dat hy ons verlossing is. Dis in Jesaja 43 vers 11 en 12 vers 2. Ons moet Jahwe slegs aanbid volgens Deuteronomium 6 vers 4. Want Jahwe is 1, nie 2 nie, nie 3 nie, ook nie 10 nie, want Openbaring sê hy het 7 geeste. Hy is 1. Joshua is die korrekte naam vir die seun, want dit gee eer aan die Vader Jahwe, aangesien dit beteken Jahwe is verlossing. In Matteus 4 vers 10 het Joshua vir Satan gesê, weg met jou Satan, want daar is geskrywe, jy moet Jahwe jou Elohim aanbid en hom alleen dien. Die rede waarom mense 'n 3-eenheid bevorder is omdat hulle ook tot Jesus wil bid en aanbid. Dit is die wortel van die 3-eenheidsbeweging. Diegene wat 3-eenheid bevorder sal aanhaal, Lukas 24:52. En hulle het hom aanbid en met groot blydskap na Jerusalem teruggekeer. Baie ander verse noem dat die Messias aanbid word, maar geen een van hulle gee vir ons sy antwoord nie. So, hoe sou Joshua gereageer het? Nou, as hierdie mense om regtig gaan aanbid het mense, hoe sou Joshua gereageer het? Want die Bybel sê vir ons, hoe reageer hy, as iemand hom wil aanbid. Matteus 19 vers 16 tot 17. En kyk, daar kom een na hom en sê vir hom, goeie meester, watter goeie dinge moet ek doen om die ewige lewe te hê? Toe sê hy vir hom, waarom noem jy my goed? Niemand is goed nie, behalwe een, naamlik Jahwe. Maar as jy die lewe wil ingaan, onthou Jahwe se gebooie. Ons merk op dat hy nie eers goed genoem wil word nie. Kom ons kyk nou hoe hy reageer het op al daardie kere
wat mense hom wou aanbid in die skrif, waar ons geen reaksie van hom lees nie. In Openbaring 22 vers 7 tot 9 lees ons hoe het Joshua altyd gereageer as mense hom wou aanbid. Kyk, ek kom gou, geseënd is hy wat die woorde van die profesie van hierdie boek bewaar. Ek, Johannes, het hierdie dinge gesien en gehoor, en toe ek dit hoor en sien, het ek neergeval om te aanbid voor die voete van die engel wat my hierdie dinge getoon het. Nou hierdie engelmens is Jehoshua, as jy dit dan gaan lees. So jy sien, dit is Jehoshua. Toe sê hy vir hom, so sê hy vir my, moenie dit doen nie, want ek is 'n medediensneg van jou en van jou broeders, die profete. Hier sê hy mense, hy is 'n diensneg, net soos Johannes, en hy is 'n profeet. En van die wat die woorde van hierdie boek bewaar, aanbid Jahoua. Presies dieselfde wat hy vir Lucifer gesê het in Matteus 4 vers 10, het hy hier vir Johannes ook gesê, dat hy moet hom nie aanbid nie, hy moet net die Vader aanbid. En hierdie is sy verheerlikte liggaam nogal ook mense, en nie eers toe, wou hy toelaat dat hy, iemand hom aanbid nie. Nou weet julle hoe reageer Joshua as julle hom wil aanbid. Doen wat hy sê, moenie doen wat julle lus voel om te doen nie. En as jy hierdie lees ook Openbaring 22, daardie gedeeltes, sou jy sien, hy praat daar van sy tweede koms, hierdie engel, dis 'n engel Joshua, en dat hy praat van sy tweede koms, en dat hy sy diensneg, en hy is 'n profeet, en so aan. Dis 'n duidelike verwysing na Joshua self. Ons sien vers 7 wys vir ons dat Joshua Messias is wat met Johannes praat. Vers 8, Johannes wil hom aanbid. Maar in vers 9 het Joshua vir Johannes gesê om hom nie te aanbid nie, om slegs Jahoua te aanbid. Presies dieselfde dinge wat hy vir Satan in Matteus 4 vers 10 gesê het. Nou weet ons dat ons slegs Vader Jahoua moet aanbid, soos dit in die wet genoem word. Sien Deuteronomium 6 vers 13, waarna Joshua verwys in Matteus 4 vers 10, en dan ook Deuteronomium 6 vers 4, waar Jahoua sê, hy is net een. Galasiërs 1 vers 6, en ek wil net daar noem, Deuteronomium 6 vers 4, daardie Matteus 4 vers 10 met Joshua gesê het, wys vir jou, hoe interpreteer hy Deuteronomium 6 vers 4, waar Jahoua sê, hy is een. Joshua verstaan dit as, ons moet net Jahoua aanbid. So mens kan nie daai vers nou gaan vat en sê, dis was wat, echad, of so, dan dit gaan verdraai en sê, dit beteken eintlik baie, of meer as een nie. Jy kan ons nou gaan kyk met Deuteronomium 6 vers 13 wat Joshua quoteer in Matteus 4 vers 10. En dit is hoe hy dit verstaan, dat Jahoua is letterlik een wat, en net hom moet jy aanbid en dien en tot hom bid. Ok, vers 6. Ek verwonder my dat julle so geafvallig word van hom wat julle deur die genade van Joshua geroep het na 'n ander evangelie toe. 'n ander boodskap, 'n boodskap wat teenstrydig is met die Bybelse boodskap. Die Bybel leer ons om Jahoua te gehoorsaam deur geloof in Joshua, of deur geloof in Jahoua. So, wat is hierdie ander boodskap? Hierdie ander boodskap is verlossing sonder geloof in Jahoua, deur jou eie vermoë. Ons sal dit meer in hierdie brief verduidelik soos ons voortgaan. Dit is wat die Essene geglo het, dat hulle goeie dade hulle kan red, soos ons lees in die Qumran tekst 4 QMMT. En dis hoofsaaklik waaroor dit gaan, dat jy moet deur jou eie werke probeer gered word sonder geloof. En dit is baie interessant as jy hierdie deurwerk, veral in hoofstuk 3, waar dit praat van, en niemand anders wat ek al gekry het, weet dit nie. Dis iets wat Jahoua se Gees aan my openbaar het. Spesifiek praat dit van offers, diereoffers, en dit lyk asof die Esseners wou gehad het, dat die Galasiërs moet weer gaan diereoffer vir hulle sondes. En by Paulus gesê het is, Joshua was dan klaar vir jou geoffer, hoekom wil jy nou weer gaan diereoffer vir jou sondes? En dit was nogal 'n groot storie daar. Galasiërs 1 vers 7, terwyl daar geen ander is nie, behalwe dat daar sommige mense is wat julle in die war bring en die evangelie van Messias wil verdraai. Ok, so hier gaan ons 'n bietjie vashak en 'n bietjie deurwerk deur wat Joshua geleer het. Wat was Messias se boodskap? Kom ons stop hier vir 'n sekonde en bestudeer Messias se boodskap. Matteus 5 vers 17 tot 19.
Moenie dink dat ek gekom het om die wet of die profete te ontbind nie. Ek het nie gekom om dit te ontbind nie, maar om dit te vervul. Nou hierdie vervul beteken om dit te doen. Want voorwaar ek sê vir julle, voordat die hemel en die aarde verbygaan, sal nie een jota of titteltjie van die wet ooit verbygaan totdat alles gebeur het nie. Elkeen dus wat een van hierdie minste van hierdie gebooie breek en die mense so leer, sal die minste genoem word in die koninkryk van die hemele, maar elkeen wat dit doen en leer, hy sal groot genoem word in die koninkryk van die hemele. Nou hierdie van die hemel en die aarde wat vergaan, mense, die hemel is nog steeds bo ons koppe, die aarde is nog steeds onder ons voete, so die gebooie, die wet is nog geldig vandag. Terwyl jy die hemel en die aarde kan sien, dis die getuies, dit bestaan nog, so dit sê vir jou, die gebooie is nog net so geldig soos wat het was in die dae van Yahushua. Aangesien hemel en aarde hier ten sprake is vervul na die laaste dae van hierdie planeet voor sy vernuwing en nie na Messias se dood nie. Ja, party mense wil sê het verwys na sy dood, maar dit doen nie. Dit verwys na die bestaan van die aarde tot en met sy verwoesting. Dit is tot dan wanneer die wet geldig is. 2 Petrus 3 vers 10. Maar die dag van Jahwe sal kom soos 'n dief in die nag, waarin die hemele met gedruis sal verbygaan en die elemente sal brand en vergaan en die aarde en die werke wat daarop is sal verbrand. So die aarde en die hemele is vandag 'n getuie van die geldigheid van die wet. Dit is geldig totdat die hemele en die aarde nie meer bestaan nie. Elkeen wat dus een van die minste van hierdie gebooie, Jahwe se gebooie, breek en die mense so leer, sal die minste genoem word in die koninkryk van die hemele, maar elkeen wat dit doen en leer, hy sal groot genoem word in die koninkryk van die hemele. Sien Jesaja 8 vers 20. Ok, Matteus 19 vers 17. Toe sê hy vir hom, waarom noem jy my goed? Niemand is goed, behalwe een, naamlik Elohim, maar as jy in die lewe wil ingaan, onderhou die gebooie. Matteus 13 vers 41-42. Die seun van die mense sal sy engele uitstuur en hulle sal uit sy koninkryk bymekaar maak al die struikelblokke en die wat die ongeregtigheid doen. En sal hulle in die vuuroond gooi. Daar sal geween wees en geknars van tande. Ja, almal wat wetteloos leef, word in die hel gegooi. Dis wat daar staan. Matteus 7 vers 21-23. Nie elkeen wat vir my sê, meester, meester, sal ingaan in die koninkryk van die hemele nie, maar hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemele is, baie sal in daardie dag vir my sê, meester, meester, het ons nie in u naam geprofeteer en in u naam duiwels uitgedrywe en in u naam baie kragtig gedoen nie? En dan sal ek aan hulle sê, ek het julle nooit geken nie, gaan weg van my, julle wat wetteloos geleef het. Hierdie ongeregtigheid is wetteloos. Dit is presies net so geskryf ook in die Engelse Bybels, lawlessness. Om die wet te onderhou is 'n teken dat jy Yahushua ken. Sien 1 Johannes 2 vers 3, daar sê dit dat jy ken Yahushua as jy die gebooie onderhou. En hierso sien ons Yahushua sê, ek ken julle nie. Hoekom? Want hulle het nie die gebooie onderhou nie. En in Johannes 14 sê Yahushua, hy en sy Vader sal woning maak by jou as jy die gebooie onderhou. Nee, dit is weer eens 'n verwysing na, hy ken jou, want hy maak sy woning by jou, hy bly in jou, deur die Gees. En as jy nie die gebooie wil onderhou nie, dan bly hy nie by jou nie. Dan het hy nie 'n verhouding met jou nie, dan gaan hy jou nie ken nie. Johannes 17 vers 6. Ek het u naam geopenbaar aan die mense wat u my uit die wêreld gegee het. Hulle het aan u behoort, en u het hulle aan my gegee, en hulle het u woord, die wet, bewaar. Dis nou die woord wat hy na verwys. Hy sê vir Jahwe in hierdie gebed, dat sy disippels wat Jahwe hom gegee het, hy het hulle die wet geleer en hulle het die wet onderhou. Amazing. Markus 7 vers 6-8. En hy antwoord en sê vir hulle, tereg het Jesaja oor julle geveinsdes geprofeteer soos geskrywe is. Hierdie volk eer my met lippe, maar hulle harte is ver van my af. Maar te vergeefs vereer hulle my deur leringe te leer wat gebooie van mense is. Sien, hulle het hulle tradisies geleer vir die mense, die fariseërs. Want terwyl julle die gebod van Jahwe nalaat, hou hulle aan die oorlewing van die mense vas. Die wassery van kanne en bekers en ander dergelike dinge van dieselfde aard doen julle baie. Ja, hier sê hy, hulle verdraai Jahwe se gebooie en hulle verander dit soos hulle wil en sit goeders by soos hulle wil. En dis ook maar hoekom hulle verlore gegaan het, né? Hebreërs 1 vers 9. U
het geregtigheid liefgehad en ongeregtigheid gehaat. Hier is van Joshua. Hy het die wetsgehoorsaamheid liefgehad en wetteloosheid gehaat. Daarom het Jahoua, u gesalf met vreugdeolie bo u metgeselle. Ja, hier sê dit mense, Hebreërs 1:9 duidelik, dat Joshua het wetteloosheid gehaat. En hy is lief vir wetsgehoorsaamheid. Vir die wat dit gehoorsaam is. So Joshua het wetteloosheid gehaat. Hy het alle mense geleer om die wet van Jahwe te gehoorsaam. Hy het die wet van Jahwe self gehoorsaam. Hy het mense die naam van Jahwe geleer. Dit sien ons in Johannes 17. Hy het vir mense gesê dat hulle hel toe sal gaan as hulle nie die wet van Jahwe onderhou nie, of as hulle dit ongehoorsaam is, sal hulle hel toe gaan. Hy het die fariseërs reg gehelp wat hul eie wette ingemaak het om te gehoorsaam, en die wette van Jahwe in die proses verwerp het. Dus, Joshua was pro-Torah, wet. Hy is die wet in die vlees. Hy het die wet volmaak gehoorsaam en verwag dat ons in sy voetspore sal volg. Matteus vers 48, 1 Johannes 3 vers 5, Johannes 15 vers 10, 1 Johannes 2 vers 6, Johannes 1 vers 1 tot 3. As iemand die boodskap van die Messias soos genoem in vers 7 wil verdraai, sal hulle moet verkondig dat tradisies belangrik is en selfs belangriker as Jahoua se wette. Matteus 15 en Markus 7. Of hulle sal verkondig dat wetteloosheid goed en verkieslik is. Hulle sal verkondig dat die wet afgeskaf is, en as jy die wet gehoorsaam, het jy van genade verval. Verkeerde aanhaling van Galasiërs 5. En is dit nie wat julle in die kerke hoor nie? Is dit nie wat julle dominees en pastore vir julle sê nie? Hulle sal enige verskoning vind om nie die wet te gehoorsaam nie, en dieselfde boodskap verkondig deur Paulus aan te haal asof Paulus hulle Messias is. Nie eerder fokus op Jahoua en Joshua se boodskappe nie. Nie eers op die disippels se boodskappe nie. Slegs Paulus, aangesien slegs sy leringe lyk asof ons wetteloos kan leef. Geen wonder dat Petrus ons waarsku in 2 Petrus 3 vers 15 tot 17. En ag die lankmoedigheid van ons meester as saligheid, soos ons geliefdes broeders Paulus, ook met die wysheid wat aan hom gegee is aan julle geskryf het. Net soos aan al die briewe, hy spreek daarin oor hierdie dinge, waarvan sommige swaar is om te verstaan, want die ongeleerde en onvaste mense verdraai, net soos die ander skrifte tot hul eie verderf. Nou dat julle dit dan vooruit weet, geliefdes, moet julle op julle hoede wees, dat julle nie miskien meegesleep word deur die dwaling van die sedelose mense en wegval uit jul eie vastigheid nie. Ek wil net gou hier pause. Snaaks terug. Kom ons gaan aan hier so. So ons sien hier Petrus het gesê dat Paulus se briewe is moeilik om te verstaan en dat die mense wat wetteloos wil leef het verdraai. Net soos hulle ander skrifte verdraai. En dis wat jou kerke doen, hulle verdraai al die skrifte om dit te probeer laat pas by hulle sienings. In plaas dat hulle alles maar net akkuraat verkondig in lyn met wat Joshua verkondig het. Diegene wat wetteloosheid volgens Paulus se geskrifte bevorder, word mislei en moet as valse leraars geïgnoreer word. Ons het mos gesien, daar is geen lig in hulle nie, soos Jesaja 8:20 sê, as hulle die wet verwerp. Ongelukkig het die meeste Christelike kerke vandag hierdie valse predikers agter die kansel, wat mense leer dat wetteloosheid die weg na saligheid is. Mense, hoe stupid is dit, dat jy dink jy gaan verlos word as jy opsetlik wetteloos leef. Dis mos 'n leuen van Satan af. Hy wil hê jy moet wetteloos leef. Hierdie valse predikers is bestem vir die hel, want hulle het dieselfde boodskap as Satan verkondig. Ja, hierdie predikers verkondig Satan se boodskap aan die volk. En hulle sê, leef wetteloos, leef in sonde, dan gaan jy hemel toe. En hoe gaan dit gebeur? Dit kan ons nou nie gebeur nie, dit is so klomp nonsens. Galasiërs 1:8. Maar al sou ons of 'n engel uit die hemel julle evangelie verkondig in stryd met wat ons julle verkondig het, laat hom 'n vervloeking wees. Mohammed beweer dat Gabriel aan hom verskyn het en hom dinge geleer het, maar Mohammed se sienings is teenstrydig met die skrif. Maar meer spesifiek die wet van Jahoua. Volgens Mohammed beweer Allah dat hy die skepper is en dat die bewys van hierdie feit
die ooreenkomste tussen die wet van Jahwe is in die Bybel en wat Allah Kwanseis aan Mohammed geopenbaar het. Maar wanneer die Koran met die Bybel vergelyk word, vind mens baie teenstrydighede in die Koran, bevele wat verander is. Dus volgens Allah se eie woorde is dit nie die skepper wat die Koran aan Mohammed geopenbaar het nie. 'n ander persoon, Joseph Smith, beweer dat 'n engel met die naam Moroni aan hom verskyn het en baie dinge geopenbaar het. Wat is in die Bybel? Die wet, profete en leringe van Messias en sy disippels is genoeg. Ja, wat in die Bybel is genoeg. Jy het nie engele nodig wat aan jou moet verskyn en allerlei nuwe dinge aan jou openbaar nie. Jahwe wil verwag van jou om in die wet en die profete en die Bybel te gaan kyk wat daar staan wat jy moet doen. Nie wag vir 'n engel om vir jou te vertel nie. Ons het nie engele nodig om enigiets anders te openbaar nie. Al hierdie valse profete en leraars wat Kwanseis leringe van engele ontvang het, is mislei of probeer net ander opsetlik mislei. Jahwe gebruik nie sy engele om ons te leer nie. Hulle is slegs boodskappers. Jahwe het ons self sy wette gegee. Jahwe het ook sy wette deur die Bybelse profete uiteengesit. Hy het nooit engele vir hierdie doel gebruik nie. En dan ook stuur hy sy gees dan in ons harte om die wet op ons harte te skryf. Hy gebruik nie engele vir hierdie doel nie, mense. Hy gaan nie engele vir jou stuur om vir jou te kom preek nie. Of om vir jou die wet of die Bybel uit te lê nie. Galasiërs 1 vers 9. Soos ons van tevore gesê het, sê ek nou ook weer, as iemand julle evangelie verkondig in stryd met die wat julle ontvang het, laat hom 'n vervloeking wees. Hierdie saak is so belangrik vir Paulus, omdat die Galasiërs mislei is deur mense wat 'n ander boodskap verkondig het, wat nie op die Bybelse wet gebaseer is nie. Later in hierdie brief sal ons ontdek wat hulle geleer het. Vers 10. Soek ek dan nou die guns van mense of van Jahwe? Of probeer ek om mense te behaag? As ek nog mense behaag, dan sou ek nie 'n diensknegt van Messias wees nie. Eerstens is dit logies dat as ons mense wil behaag in geestelike sake, ons nie die Messias behaag nie. Tweedens praat Paulus hier oor die behaag van mense, want vir hom het dit gelyk of die Galasiërs probeer het om die godsdienstige mense gelukkig te hou, diegene wat gesag in geestelike sake gehad het, al het hulle 'n ander boodskap oor verlossing verkondig. Ja, hulle het hulle onderdanig gemaak aan hierdie mense wat meer geleerd was as hulle, en ek dink hulle was ook maar skrikkerig en so aan, en dan submit mens mos nou makliker. En ek het mos in my vorige video's vir jou gewys, mens moet nie onderdanig word, jouself onderdanig maak aan ander mense nie, want jou hoof is Messias, is Yahushua, nie mense nie. Galasiërs 1 vers 11. Maar ek maak julle bekend, broeders, dat die evangelie wat deur my verkondig is, nie na die mense is nie. Paulus sê dat hy die waarheid van Jahwe ontvang het, en nie van mense nie. Ja, nie mense, hy sê mense het dit nie aan hom openbaar nie. Jahwe, deur sy gees het dit aan hom openbaar. Galasiërs 1 vers 12. Want ek het dit ook nie van 'n mens ontvang of geleer nie, maar deur 'n openbaring van Yahushua Messias. Paulus wil hê die Galasiërs moet verstaan wie hy is. Alles te danke is aan wat Jahwe aan hom deur Yahushua geopenbaar het, nie as gevolg van wat iemand hom vertel het nie. Vers 13. Want julle het gehoor van my lewenswandel vroeër in die Jodendom, dat ek die gemeente van Jahwe uitermate vervolg en dit verwoes het. Paulus vertel dit vir die Galasiërs, nie omdat hy trots is op wat hy gedoen het nie, maar omdat hulle moet verstaan hoeveel Jahwe hom verander het, en dat sy boodskap direk van Yahushua kom, geopenbaar aan Paulus deur die afgesonderde gees van Jahwe. Paulus is skaam oor wat hy gedoen het voor sy bekering. Vers 14. En dat ek in die Jodendom vooruitgegaan het, bo baie van my leeftyd onder my stamgenote, terwyl ek veral 'n ywerhaar was vir die oorleweringe van my voorvaders. Diegene wat die valse goeie nuus boodskap bevorder, blyk hoofsaaklik die Esseners sekte te wees. Die Esseners was meer ywerig as ander fariseërs. Nou wil Paulus die Galasiërs laat weet, ek was daar, ek het dit gedoen, en ek het die teehemp gekoop. Hy was ook baie ywerig, tot die punt dat hy mense doodgemaak het, wat sy godsdienstige sienings teengestaan het. Nou dit is ywer.
Ja, hy wil vir hulle dat verstaan. Hy was ook baie ywerig vir die waarheid en wou dit voluit leef, soveel sodat hy die mense doodgemaak het wat hy gevoel het geblasfeem en het die wet verbreek en so aan. Want hierdie Galasiërs het hierdie Esseners gesien as baie ywerig en ons het mos gelees in die ander boeke wat oor hulle geskryf is, wat van hulle praat, dat hulle was baie ywerig vir die waarheid. Galasiërs 1:15. Maar toe dit Jahua behaag het, wat my afgesonder het van die skoot van my moeder af en deur sy genade geroep het. Jahua kan die persoon wat ander die minste verwag tot bekering roep. Paulus was so 'n geval. Hy het ware gelowiges doodgemaak en skielik het hy beweer dat hy nou een van hulle is en dieselfde dinge glo. Vers 16. Om sy seun in my te openbaar, sodat ek hom onder die heidene sou verkondig, het ek dadelik nie vlees en bloed geraadpleeg nie. Die meeste van die Fariseërs het nie geglo dat Yahushua die Messias was nie. Paulus was een van hulle, maar Jahua het Yahushua aan Paulus geopenbaar uit die wet en profete. Paulus het die wet en profete geken, maar het nou dieper openbarings van die skrifte gehad. Dit is nie om die skrifte te ken nie, maar om dit te verstaan, wat saak maak. Ja, Paulus het natuurlik die wet goed geken, want hy is opgelei by die voete van Gamaliel gesit, wat hom geleer het. So hy was baie knowledgeable van die wet en die profete. Maar kennis help jou niks as jou Heilige Gees nie daar is om die goed aan jou te openbaar nie. Galasiërs 1:17. En ook nie na Jerusalem opgegaan nie, na die wat voor my apostels was nie, maar na Arabië vertrek en weer teruggekom na Damaskus. Paulus wil dit duidelik maak dat hy nie by Petrus, Jakobus en Johannes van die Messias geleer het nie. Hy het die waarheid van Jahua self ontvang, soos ons lees in 1 Johannes 2:27 en Johannes 14:26, dat ons leermeester Jahua se gees is. Paulus het dalk Damaskus hier genoem, aangesien dat die plek is waarheen die Essene ook getrek het volgens hulle tekste. Damaskus dokument, dooie seerolle. Vers 18. Vervolgens 3 jaar daarna het ek na Jerusalem opgegaan om met Petrus kennis te maak en 15 dae by hom gebly. Paulus noem hier dat hy na Damaskus gegaan het en daar vir 3 jaar gebly het. Dit is betekenisvol. Ek glo hy noem dit omdat die Essene hoofkwartier in Damaskus was en om 'n Essene te word, moet jy vir 3 jaar by hulle bly. Ek glo Paulus het as 'n Essene gekwalifiseer om te kan sê dat hy hulle oortuigings en gebruike ken, want hy het self 'n Essene geword. Hy is 'n kenner op die gebied. En dis hoekom hy dan vir die Galasiërs hierdie brief kan skryf en sê, ek weet waarvan hierdie mense praat, ek self een van hulle. Ek het gekwalifiseer as een van hulle. Maar ek stem nie saam met sekere goed wat hulle glo nie. Galasiërs 1:19. En ek het niemand anders van die apostels gesien nie, behalwe Jakobus, die broer van die meester. Paulus was op sy eie sending vir Yahushua en was dus nie bekommerd om die disippels van die Messias op te soek nie. Vers 20. En wat ek julle skryf voor die aangesig van Jahua, ek lieg nie. Paulus probeer sy geloofwaardigheid in hierdie eerste paar sinne, eerste hoofstuk. Hy mense, ja, ek is terug. Kom ons begin by vers 20. En wat ek julle skryf voor die aangesig van Jahua, ek lieg nie. Paulus probeer sy geloofwaardigheid in hierdie eerste paar sinne, eerste hoofstuk vestig, dat hy is in 'n posisie om hulle, die Galasiërs, te kan reghelp. Hy ken die leuns van die Esseners en hy ken die waarheid wat deur Jahua self aan hom geopenbaar is, sonder hulp van disippels. Mense, maar soos ek gesê, die Esseners het nie gelieg oor alles nie. Hulle het ook maar Jahua probeer voluit doen soos wat hulle goed gedink het. En daar was sekere dinge van hulle wat lyk my Paulus nie van gehou het nie. Soos onder andere wat Handelinge 15 ook van praat, van die fisiese besnydenis vir verlossing. En dan vir hoofstuk 3 wat ek vir julle gaan wys, waar hulle lyk my probeer die Galasiërs kry om diere te offer vir hulle sondes. Ek dink dis die 2 hoofgoed wat hier aangegaan het, wat 'n probleem was, wat Paulus nie van gehou het nie, en dis hoekom hy die brief geskryf het. En hy het dit gesien as die Galasiërs wat afvallig raak van die geloof. Galasiërs 1:21, soos ons amper klaar,
Daarna het ek gekom in die streke van Syrië en Cilicië, 2 vers 22, en ek was persoonlik onbekend by die Christelike gemeentes van Judea, vers 23, hulle het net gehoor, hy wat ons vroeër vervolg het, verkondig na die geloof, wat hy vroeër besig was om uit te roei. Soos ek voorheen genoem het, dit was 'n verstommende ding. Paulus, wat so ywerig was vir die verkeerde oortuigings, is nou ywerig vir die waarheid. En ek dink mense, hy sê hierdie goed, want hy vir hulle wys dat hy was ook so ywerig vir die verkeerde goed, en hoe het hom verander, dat hy nou die teenoorgestelde doen, en dat hy actually nou saam met die mense staan, teen wie hy gestaan het voorheen. En hulle het Jahwe verheerlik in my. En dis die hoofstuk, ek kan nie glo ek het dit onder 'n uur reg gekry nie, hierdie eerste hoofstuk, maar dis maar die fondasie wat Paulus wou lê vir hierdie brief, laat hulle kan sien, hy is geloofwaardig, hulle kan luister vir hom, want hy weet waarvan hy praat, hy het ondervinding van hierdie geloof, van die Esseners, en dan sal ons nou sien in die volgende hoofstukke, waaroor het hy gepraat, waarmee het hy 'n probleem gehad met hierdie mense. Ek hoop julle het dit geniet, en dan gaan ons aan met hoofstuk 2 tot die laaste hoofstuk dan. Groete, bye.